Ok, kom ons merk gou van U af. Right, tan 150 het ek geskryf as 180 minus 30. Tan 240 het ek geskryf as 180 plus 60. Onthou glad nie kofunksies met tan nie. So nie 90 of 270 nie. 300 by sin het ek geskryf 360 minus 60 en 180 minus 60 vir die onderste enetjie. Daar is tweede kwadrant is negatief tan 30, daar is derde kwadrant is positief tan 60, daar is vierde kwadrant is dis negatief sin 60 en daar is tweede kwadrant is positief sin 60. Maar 'n minus en 'n minus word 'n plus en daai twee is dieselfde, so jy hoef nie eers nou hulle waardes te gaan invervang vir sin 60 grade nie. Bo en onder is dieselfde, maar jy moet net onthou twee goed wat dieselfde is en 'n breek gee vir jou antwoord van 1. Lucian was nou hier, maar ek het nog nie, ek is nog nie. Ek sal nou by hom. Hy het iets gesê van daar's net sekere skole wat moet gaan. Die res van ons kry net 'n ding is weet nie. Goed. Seker. Nou goed is. Jy sien dit net om Okay, dit gee vir my 1. Die fout wat almal net maak is, julle kanselleer hom uit en dan skryf julle nie die 1 nie. So onthou net dit as hy uitkanselleer. Dan vervang jy net in om te deel met 'n breek is om te maal met sy omgekeerde. Tik hom op jou sakrekenaar dan kry jy 2 op 3. By daai punt kon jy dit al op die sakrekenaar getik het. Jy hoef dit nie hierdie deel te gedoen het nie, hoor? OK. Ja, tan 315 is 360 minus 45. Ek het gesê 1020. Ek het 2 keer 360 afgetrek om net weggegooi, dan bly daar oor 300. So hy is 360 minus 60, 150 is 180 minus 30. Die tan van 'n negatief is die negatiewe tan en 135 is 180 minus 45. Right, dan kwadrante, negatief, positief, so hy bly negatief, daar is positief, daar is negatief, maar daar is klaar negatief, so hy word positief. En dan tik jy die waardes op jou sakrekenaar om daardie te kry, daai stap moet daar wees. Daai stap hoef nie daar te wees nie, dan kan jy die antwoord gee. Almal reg. Selfe antwoord uitgekom. Alles. Ons het reg. Nou solank jy net die kofunksie reg gebruik, kan ek jou nie penaliseer nie. OK, K. So ek het vir julle 'n warning gegee oor K voordat julle hom gedoen het, nê? Nee, onthou julle. Right. So ek hoop niemand van julle het daai sin en daai sin gaan uitkanselleer nie, want is 2 terme bo en 2 terme onder en ons kan net uitkanselleer as dit 1 term bo is en 1 term onder. Right, so wat ek gedoen het, ek vat 225 en hy is 180 plus 45 en 270, jy kan hom nou as 'n spesiale hoekie van die begin af gebruik het ook. Dit maak nie saak nie. Ek skryf hom as 180 plus. Dan is dit daai is positiewe tan 45, daai is negatiewe sin, dis dan die negatiewe sin van 90 grade. OK. Dan sit 1 minus sin en sin x minus 1. So hulle lyk baie dieselfde, is net die tekens wat verkeerd is, draai hulle om, haal 'n minus uit. Kanselleer hulle uit, so kanselleer dan die hele term en die hele term en dan kry jy antwoord minus 1. OK, 11. Nog nie. Julle klasse of julle graadse? Okay, die graad. Ja, is maar kinders wat nie hulle kant gebring het nie. Okay, en ons klas is seker okay. Ek dink 70.
gaan nou vir jou sê, okay. Gaan nou met julle reëlings tref daaroor, ons maak dit gehad. Okay. Al kos van 'n negatief is die positiewe kos en 315 is 360 minus 45. 315 selfe storie daarso. Kos 20, ek sien hy is nie 'n spesiale hoekie nie, nê. Nee. So dit sê klaar vir jou jy gaan dalk 'n kofunksie somewhere moet gebruik om van hom ontslae te raak. Sin 250 het ek toe nou gaan skryf as 270 minus 20 sodat hy kan kos 20 word. So hy het dan 1 geword daarso. Hierdie is klaar in hulle eenvoudigste vorms met die tekens. Sit net die waardes in jou sakrekenaar. 'n minus en 'n minus word 'n plus, plus 1 en jou antwoord is half. Reg? Bernice? Het jy daar kofunksie gebruik? Reg. Toe was jou funksie sin 70 en sin 70. Reg. Okay, vraag 2, moes jy bewys het dat hierdie hele storie gelyk is aan minus 1. Okay. So ons begin eerste, as jy nie weet waar om te begin nie, jou hoeke is nie in hulle kleinste vorm nie, dis waar jy begin. So 315 is 360 minus 45, weer dieselfde daar. Tik hulle waardes in, want daar is dan nou positief kos en daar is negatief sin. En dan sit jy die waarde in, net so. Dan sien ek weer eens, daai ene en daai een lyk amper dieselfde, maar die tekens is hier reg, net nie reg nie. Ek haal 'n minus uit, otto word positief aan die linkerkant gelyk aan die regterkant minus 1. Eintlik baie maklik, né? Nee. Ek het kofunksies gebruik maar ek het iets af. Kan ek maar blaai? Right, vraag 3 het dalk intimiderend gelyk, né? Nee, hy maak jou skrik. Maar letterlik al wat jy daar kan doen is jou hoeke is nie in hulle kleinste vorm nie. So dis waar jy begin. So 150 het ek geskryf as 180 minus 30 en 180 plus 45. Nou as jy al so 'n bietjie jou spesiale hoekies gaan leer ken of dit al klaar ken, sal jy weet dat sin 30 is 'n rasionale getal en tan 45 is 'n rasionale getal. Dis sin 30 kos 60 en tan 45. En dan die 90 grade hoeke, 90 en 0 is ook almal rasionale getalle. So as jy op daai twee uitkom, dan is jy bly, want daar gaan nie 'n wortel in wees nie. So die sin, daai is tweede kwadrant is positief sin 30, daai is derde kwadrant is positief tan 45 en sin 30 is 1/2. Tan 45 is 1. Dan van hier af maak dit dan nie saak hoe jy dit gedoen het nie. Party kinders het soos ek nou die gesê 4 tot die mag 1/2, dis mos 'n vierkantswortel van 4 is 2 en toe het hulle die eksponente geplus en teruggewerk om by 4 te kom. Ander het daai in 8 gemaak, so hulle 2 maal 8 is 6 en vat vierkantswortel van 16 is 4, whatever, dit maak nie saak nie. Ek het ons van die begin af 'n prentgetal gemaak. Ek weet nie hoekom nie. 2 tot die mag 2. Ja. Dis fyn. Okay, 4 was ook weird, maar dit was eintlik omdat hy so maklik is. Hulle het vir jou gevra jy moet bewys dat theta gelyk is aan 30. Okay, so letterlik al wat jy moes gedoen het is 30 in die plek van theta gesit het. Nou sien jy weer sin 30. 'n Lekker ene, so half. Soos 'n half tot die mag 'n half en dis dan die vierkantswortel van 'n half. En die vierkantswortel van 'n half, dan kan of as jy wortel van 'n breek vat, dan kan jy mos daai wortel split. So die wortel gaan boontoe, vierkantswortel van 1 is 1 en vierkantswortel van 2 is net wortel 2 en dis wat hulle vir jou gegee het aan die begin. So jy het niks niets uit te gedink het nie, hy werk homself uit. Reg.
Ek het nog nooit so tipe iets in 'n eksamenvraag gesien nie, hoor. So ek dink dit is nie moeilik nie. Dit is net bietjie vreemd om te weet wat hulle wil gehad het mens moet doen. Maar hulle het die antwoord vir jou gegee, so dit was eintlik maar net substitusie. Right, wie die video gekyk. Moenie lieg nie want ons het 9 views. Ja, maar ons gaan begin merk ook, want die identiteite is soos Euklidiese meetkunde. Soos jy kyk vir hom en jy sien hom nie en dan het jy net so shove nodig. Kyk daar. Kyk. So hierdie week werk julle dubbelperiode mooi uit, want vir hierdie wil jy in die klas wees om huiswerk te doen. OK. Identiteite. Right, die eerste identiteit wat ons leer by trig is dat tan theta gelyk is aan sin theta op cos theta. Dit het ons, ek het dit al vir jou gewys ook hier op die bord, onthou julle. Maar ek gaan weer vir julle die bewys baie mooi doen. Die tweede identiteit is dat sin kwadraat theta plus cos kwadraat theta gelyk is aan 1. Nou, ek wil net gou daarso stop. Dit is die twee identiteite. Daar is nie nog nie. OK. Maar jy kan afleidings uit hulle uitmaak. Right. So byvoorbeeld, as jy vir sin oorvat daai kant toe, dan sê dit dat cos kwadraat theta gelyk is aan 1 minus sin theta. So al wat ek gedoen het is ek die sin funksie oorgevat. En met die tweede enetjie as ek cos oorvat, dan weet ek sin kwadraat theta is 1 minus cos kwadraat theta. So dis dieselfde. Maar nou lyk hulle net bietjie anderste. Maar dis dieselfde, maar is baie belangrik. Mevrou, as jy nou soos 'n minus 1 inmaak, dan kan jy kan sê minus cos is gelyk aan sin. As jy dit nou so vertrek kan jy As jy elkeen met 'n minus gaan maal. Ja. Ja, Okay, so dit kan ek sê. maar dan moet al die tekens anders wees. Alright. Nou die tweede afleiding wat ons hier vanaf kry is as jy terugdink aan algebra. Onthou julle faktorisering, né? Nee? Daar's mos 'n spesiale faktorisering kies. Nou die een wat ons geleer het is die verskil tussen twee vierkante. So dis 'n volkomme vierkant minus 'n volkomme vierkant. As jy hom sou gefaktoriseer het, sou dit gewees het 1 minus die vierkantswortel van die en die vierkantswortel van daai en in twee hakies, die een met 'n plus en een met 'n minus. OK. Dis dieselfde. Onthou trig is net glorified algebra. So hy kan nou geskryf word as 1 min sin theta en 1 plus sin theta en 1 min cos kwadraat theta is 1 min cos theta 1 plus cos theta. Hierdie tweede afleiding kom glad nie baie voor nie, julle. Regtig waar hy is nie baie daai, maar dit is 'n baie handige een om te onthou. En dan wil ek net vir jou vra, jy moet baie mooi kyk. Dit moet 1 minus sin kwadraat wees. Dit moet 1 minus cos kwadraat wees. Dit moet sin kwadraat wees, dit moet cos kwadraat wees. Sin plus cos is nie 1 nie. Net as wat by Pythagoras is die reghoeksy plus die reghoeksy nie die skynsy nie. Dit moet kwadraat wees. Claudio, wake up. Juffrou, en as dit minus sin kwadraat plus 1 is dit ook okay. Ja. Dis net Alright, kom ek doen gou-gou vir jou die bewyse. So, ons teken 'n sketsie diagram. Dis soos 'n kaasdiagram. Daar's die hoekie in die eerste kwadrant, in die positiewe kwadrant. Daar is die punt X en Y, want daar is mos die X-as en daar is die Y-as. En dan noem ons daai ene wat skuins op gaan R. Hy staan vir radius.
Right, so ons moet nou gaan kyk of is sin op kos wel tan. So ek sê sin theta op kos theta en dan vervang ek vir sin in. Nou sin is teenoorstaande op skyn, so dis y op r en kos is aangrensend op skyn, so dis x op r. Dan lyk hy so. En as jy deel met 'n breek, dan maal jy mos met die omgekeerde. En dan kan die r uitkanselleer, dan kry ek y op x. En dan gaan kyk ek wat is tan theta? Tan theta is teenoorstaande op aangrensend, so hy is ook y op x. So dan kan ek die afleiding maak dat tan theta wel sin theta op cos theta is. Ok, as ons nou by die tweede stelling kom, is dit baie belangrik, ek hoop julle kan raak sien dat sin kwadraat theta plus cos kwadraat theta, dit reminder mense bietjie van Pythagoras, né? Sien julle hom? Ok, nou, sien jy wat se tipe driehoek is daai? Dis 'n reghoekige driehoek. 'n Reghoekige driehoek beteken twee goed, jy kan trigon hom doen, en jy kan Pythagoras met hom doen. Daai twee goed moet jy 'n 90 grade driehoek hê. Vir nou. Ons gaan later leer hoe om trigon 'n ander driehoek te doen, maar vir nou is dit so. So ons wil kyk wat is sin kwadraat theta plus cos kwadraat theta. In die plek van sin y op r kwadraat, in die plek van cos x op r kwadraat. Nou die reël van breuke wat so gekwadreer word by die eksponente is mos nou eintlik net daai kwadraat kan na y toe gaan en na r toe gaan en daai kwadraat kan na x toe gaan en na r toe gaan en dan lyk hy so. Ok, nou ek het vir meeste van julle in graad 8 wiskunde gegee, nê. So ek weet hoe mooi het ek breuke vir jou verduidelik, nê. Julle, dit wat ons nou gaan doen is hoekom. So as jy nou weet jy het nie in die derde kwartaal in graad 8 aandag gegee nie, dan moet jy jou breuke gaan recap, jou reëls. Ok. Kan julle sien daar is breuke? Dis optelling van breuke. Toe het ons gesê, right, om breuke op te tel, moet ons die KGV van die noemers kry. Maar hierdie noemers is dieselfde. So, as die noemers dieselfde is, ek het nog vir jou gesê, dan kan jy hom so onder een dingetjie gaan skryf. En dan plus en minus jy net wat bo staan. Ok, dit was wat ek jou geleer het. There was method in the madness. Gaan kry jy graad 8 boek, jy moes hom nooit weggegooi het nie. Ok, maar as jy nou daar kom, is jy nou stak. Jy kan letterlik nou niks anders doen. Ok, want dis almal veranderlik is. Maar, en hier kom nou die catch in, as jy sou kyk na daai driehoek, en hy het vir gesê, kan Pythagoras ook in hom doen. Dan sou sy Pythagoras gewees het, x kwadraat plus y kwadraat is r kwadraat. Nee, dit is wat hy sê. Pythagoras sê x kwadraat plus y kwadraat is r kwadraat. Nou wat staan by ons teller? Y kwadraat plus x kwadraat. En hier het ons x kwadraat plus y kwadraat. Dieselfde, nê? So ek kan daai storieetjie daarbo, daai teller uithaal en hom vervang met r kwadraat. Nou klaar. En r kwadraat op r kwadraat is 1.
En daar bevestig ons dat die stelling wel so is, dat sin kwadraat theta plus cos kwadraat theta gelyk is aan 1. Ek gaan nou vir julle sê, in pre-COVID, graad 11, was dit 'n bewys wat jy moes kon gedoen het, maar dit is nie iets wat hulle gevra het nie. Maar dit was nie syllabus as 'n bewys wat jy miskien. Daar's letterlik, die werk raak so baie, dat daar die hoeveelheid plek wat daar is in 'n vraestel vir 'n stelling, raak al hoe minder. Verstaan jy? So, hulle sal miskien eerder 2 stellings by Euklidiese meetkunde vra, dan sit klaar 12 punte wat niks eintlik getoets word nie, hulle kyk het of jy geleer het. En dis dieselfde met hierdie, jy leer dit uit jou kop uit. Dis nie asof die situasie verander nie, dis wat dit is. Okay. Alright, en dit is dan die 2 stellings. Maar dit was pre-COVID, moes jy dit geken het, vir nou hoef jy dit nie te ken nie, hoor. As moeilik? Wat? Die stelling? Dis net, jy moet geoefen wees. Ja, jy sien hom nie altyd raak nie. So byvoorbeeld, het jy 1 op cos kwadraat theta minus 1, wat jy moet bewys, is tan kwadraat theta. Nou, as jy mooi sal terugdink, sal jy onthou, in die eerste kwartaal toe ons met eksponente gewerk het en goeders, het ons ook gesien dat jy die linkerkant gelyk bewys aan die regterkant. Toe het ek vir jou gesê, dis nie 'n vergelyking nie. Dis 2 uitdrukkings. So hulle gee vir jou die antwoord van die uitdrukking in sy eenvoudigste vorm. Nou, asseblief hoor vir my mooi, as jy hierdie nou gaan doen, dan werk jy net met die linkerkant. As jy op 'n stadium kom wat jy met die regterkant wil werk of gaan werk, dan doen jy die linkerkant se som sê net maar tot daar, sonder 'n is gelyk aan, sonder die antwoord. Net met die linkerkant. En as jy dan regterkant toe gaan, dan nie langs daaraan nie, onder hom, maar aan die regterkant gaan jy aan met die regterkant. So jy werk nie met hierdie 2 kante gelyk aan mekaar die hele tyd nie. As jy die is gelyk aan insit met die antwoord, dan merk hulle die hele ding verkeerd, maak nie saak wat jy gedoen het nie. Okay. En jy mag nie onder weer die is gelyk aan beweeg nie, die reënboog beweeg nie. Okay. So hoekom hierdie ding nou moeilik is dat daar actually baie goeters kan gebeur. So byvoorbeeld, net om jou bewus te maak daarvan, kan jy, ons begin altyd met die linkerkant, jy werk aan die regterkant is nie nodig nie. 1, weet jy dat hy identiteit is. Sin kwadraat plus cos kwadraat is 1. So jy sou kon vir 1 replace met sin kwadraat plus cos kwadraat. Daar's nog 'n een, jy sou daar ook sin kwadraat plus cos kwadraat kan sit. En jy sou cos kwadraat ook kon gereplace het met 1 min sin kwadraat. So Anna, jy het gevra, hoekom word dit as moeilik geag, is daar's 3 goed wat moontlik kan gebeur. Maar ons weet nie wat een is die regte ene nie. Maar hoe meer jy dit oefen, hoe meer gaan jy kan interpreteer watter een is die beter ene. So, alhoewel ons nie die regterkant gebruik nie, kyk ons na die regterkant. So, wat is tan? Sin op cos. Ons verander hom nie, ons weet net, tan is sin op cos. So, sal 'n mens graag daai cos wou verander het? Nee, ek sal graag 'n noemer wil hê wat cos is. Want dan is ek halfway there. Dan moet nog net 'n teller sin word op 'n manier. So, behalwe vir identiteite wat kan verander, gaan ons nou ons breuke weer baie mooi moet gebruik. Kan jy sien, want daar is 'n breuk minus 'n getal. So stap 1 in graad 8, sê ek vir jou, maak al die gemengde breuke onegte breuke. Een tel as 'n gemengde breuk, hy is 1 op 1. So eerste stap, onegte breuk. Tweede stap, van die KGV van die noemers. Die noemer is cos kwadraat theta, daai noemer is 1. So jy gaan hulle net mekaar maal, jy plak hulle net mos so aan mekaar vas. Dan lyk hy so. Stap 3, wat jy onder gedoen het, moet jy bo doen. So daai ene het ek niks mee gedoen nie. Ek
hom gemaal met 1 basically. So hy bly net wat hy was. Maar daai een se noemer het ek gemaal met cos kwadraat theta, so wat ek onder doen moet ek bo doen. Ek maal hom ook met cos kwadraat theta en dan lyk hy so. Nou ek het hom net weer oorgeskryf dat hy nie daai 1 in het nie want dis eintlik useless. Verstaan almal wat ek gedoen het. Dis net breuke. As jy graad 8 was en jy het die stappe gevolg, sou jy dit ook kon gedoen het. Nou kom jy weer op 'n punt waar jy 'n kol moet maak. Gaan jy hierdie onderste cos kwadraat verander? Nee, want ons sal verkies dat hy cos moet bly. Kan jy 1 minus cos kwadraat verander? Waarin kan jy hom verander? Sin kwadraat, want dit is 'n afleiding uit die identiteit uit. En wat is sin kwadraat op cos kwadraat? Tan kwadraat, so die regterkant gelyk bewys aan die linkerkant. Daar staan net left side en right side. Maak dit linkerkant en regterkant. Sin theta of cos theta staan. Hy mag nie kwadraat hê. Mag hy kwadraat? Ja, want dit is 1 term. O, okay. 1 term mag hy, want hy kwadreer mos net na altyd toe. So ek kan hom so gedoen het. Daai is mos dieselfde as sin theta op cos theta se kwadraat. Maar as jy nou 1 verwysing of nee, 'n 2 verwysing gehad het, dan sal hy nie. Okay. Bedoel jy so? Ja. Ja, dan is dit 2 tang. Okay. Die hele ding is net solank dit 1 term is, Okay. kan jy met hom rol. Maar as hy 'n minus 1 by het en hy het nie 'n kwadraat nie, omdat dit 2 terme is, kan hy nie so werk. En as een van hulle kwadraat is en die ander is nie, dan is dit ook nie. Daai is 'n triek wat gaan voorlê. Ek gaan nou al sê wat gebeur nou. Kan. Hy gaan in die aktiwiteit inkom. Ons kyk of jy hom kan regkry. Voorbeeld 2. Bewys dat. Nou as een so vraag in die vraestel en hy tel gewoonlik so 7, 8 punte. Het jy onder afdelings of is dit net soos een vraag? Hulle kan dit vir jou gee en dan kan hulle vir jou sê, gee ook die beperkings vir die noemer of so iets, maar dit gaan ons nog bykom. Maar dis minimaal wat hulle iets na hom ook vra. Okay, so die goeters wat nou kan gebeur in hierdie som is tan. Hy kan sin op cos word. Niks kan ek met cos doen nie. Niks kan ek met 1 plus sin doen nie. En die antwoord is 1 op cos. So, al wat ek kan doen is, ek kan vir tan sin op cos maak. Of ek kan eers met die breeksom begin. So ek kan eers hulle bymekaar tel. Nou, om jy net bietjie raad te gee oor hoe jy daaroor moet dink, is daar 'n tan in die antwoord? Nee. So, stem saam met ons gaan van tan moet verander. Hy gaan moet sin op cos word. Nou doen dit eerder nou voordat jy die breuke plus, want dan het jy darm 2 breuke om te plus, as wat jy die hele plus storie doen en dan gaan jy 'n breuk bo op 'n breuk hê wat net vir jou gaan moeilikheid veroorsaak. Okay. So ek sou sê ons begin om tan te verander na sin op cos toe. Stap 1 wat maak al die gemengde breuke onegte breuke, dit het ek gedoen. Stap 2 is kry die KGV van die noemers. Jy sit hulle net bymekaar en dan wat jy onder doen, moet jy bo doen. So daai een is ondergemaal met 1 plus sin theta, ek maal hom bo ook met 1 plus sin theta. Daai een is gemaal met cos theta, ek maal hom bo ook met cos theta. Ek gaan nou weer opsit, sorry. Die van julle wat die video gekyk het, mag nie nou antwoord hierna nie, okay?
So nou moet ek die teller net vereenvoudig. So ek sê sin theta maal 1 dis sin theta. Sin theta maal sin theta is sin kwadraat theta. Cos theta maal cos theta is cos kwadraat theta. En dan lyk hy so. Ek weet die uitvee is nou so obvious. Of die merk. Julle kan hom in anyway sien wat te maak. Verstaan almal wat ek tot daar gedoen het. Nee, okay. Maar kom ons sê net maar net julle weet nou nie of julle sien hom nou nog nie. As jy kyk na die antwoord, soek ek kos onder. Nee, ek soek kos in die noemer. Nou is 'n kos in die noemer. Daai ding is 'n probleem. Okay. So dis waarvan ek wil ons daarop. Nou bo is daar 'n sin kwadraat en 'n cos kwadraat. Wat is die identiteit daar? Sin kwadraat plus cos kwadraat en hoeveel is dit? 1. En dit is dan die hele deel van die noemer wat ek nie wou gehad het nie. Sin theta plus 1 is bo en 1 plus sin theta is onder. Kanselleer hulle uit. 1 op cos theta, die linkerkant gelyk aan die regterkant. Okay, skryf my oefening 7. Bladsy 156, ons doen hom gou saam met mekaar. Wat gebeur nou met ons papiere? Wat ons gekry het toe. Dis maar net alles opsommend. Okay. Die instruksie by hierdie aktiwiteit sê skryf whatever jy daar kry as 'n enkele trigonometriese funksie. Okay, so nie as een term nie, as een funksie. Daar moet net een keer kos of sin of tan staan. Nou die eerste een hoop ek is super maklik. Wat is sin theta op cos theta? Pragtig. As daar niks is nie, is daar mal. Okay. Wie te plan? Wel, jy het nie regtig 'n plan nodig, jy is letterlik een ding wat jy kan doen. Jy kan niks aan kos doen nie. Jy kan iets aan tan doen. Wat is tan? Sin op kos. Kan jy sien hoe sort homself gou daar uit? Kos cancel vir kos, dan is jou antwoord sin. Wat? Byvoorbeeld weet as ek sin theta op cos theta plus cos theta op sin 1 plus sin. Want is twee terme. Daar's 'n plus tussenin, hier's 'n mal tussenin. Okay, sin theta op tan theta. Wat kan ek doen? Dan is sin op kos, né? Nee? En dan vir jou eie onthulwe. Moenie 'n breek in 'n breek skryf nie, hoor. Dit maak dit baie confusing as jy dit doen. So ek skryf hom sin theta gedeel deur sin theta op cos theta. As jy deel met 'n breek, maal met die omgekeerde, dan cancel die sinne uit. Gaan julle dit probeer by jouself?
Sê 'n brug bou, gaan dit nog 'n bietjie moeilik wees om nou al daai driehoekies te gaan meet en Wel, maar raar. Dat is makkelijker manier om het te krijgen. julle kan sien hierdie is regtig soos die lectures om hom reg te kry. En jy weet jy kry hom reg. En julle gaan dit reg kry. Hierdie is nog die babas, hoor hierdie is die intro. Moenie opgewonde raak nie. Gaan julle hierdie een probeer gou? Go, try hom. As dit 'n tan kwadraat is. Dan mag hy sin op kos kwadraat. Nee, julle was nou net agter. Julle gaan nou gelyk wees. Ja, as julle agter is, sal ek dit so vooruit stuur. Hou jy daarvan? Net vir jou sal ek Johan. Jy gaan my net moet onthou. Okay. Juffrou, as dit soos 'n tweeterm is, ek het doel 1, nee. Probeer maar net. Dit is nie die einde van die wêreld nie. Probeer. As mens die KGV moet mens met soos moet altyd terme is 1 wees soos in 'n hakie en Wat bo nou? ja, Hulle hoef nie 'n hakie te wees nie. Nee, mag hulle 'n hakie sit as jy wil. Dat is eigenlijk makkelijk. Als je gedink het, dan zijn makkelijk. Hierdie ook, jy moenie dink jy gaan die einde sien aan die begin nie. Okay. Jy doen net freaking wat jy kan doen. En jy hoop en bid. Dis die regte ding. Maar gewoonlik is daar een ding wat jy kan doen, die ding wat jy moet doen. So hy sal homself uitwerk. Als je twee dingen wat je kan doen, maar je moet niet zo altijd doen. Ja, maar sien dis wat met die oefening gaan kom. Jy gaan kan weet wat om te doen. Moet ek stap 1 vir julle oopmaak? Ag, dit gou. Moet ek net daai deel toemaak? ons het dit Okay, dis my eerste stap. Dan gaan ek na my brekerreëls toe. Kry 'n noemer dieselfde, so ek skryf hom op 1 noemer en dan wat ek onder gedoen het, moet ek bo doen. En dan lyk hy so. dit is myne lyn. Verstaan julle wat ek gedoen het, nê? Nee? Want 1, dit maak mos sin dat 1 kos kwadraat op kos kwadraat is. En dan is sin kwadraat op kos kwadraat. Makes sense. Onthou daai noemer behoort nou aan al twee. As jy hom sou oorskryf, sou hom vir elkeen gee. Juffrou, so juffrou het nie 1 omgeskryf na sin kwadraat beta plus ons. Dis ek Moenie te veel goed verander. eensag doen nie. Doen ietsie totdat jy vashak. Wat het juffrou gedoen dan by laas? Ek het die noemer, ek het hulle as 1 breek gaan skryf. So ek het gesê raai daarso, die KGV noemer is mos net hulle twee bymekaar geskryf. En dan sê ek wat het ek met hierdie noemer gedoen? Ek het hom gemaak met cos kwadraat theta. Wat moet ek bo doen? Maak met cos kwadraat theta. Daai net ek niks mee gedoen nie, so ek doen niks met hom nie. Wat? Ja, bij die volgende, bij die nummer 1 en die nummer 1 Ag, is maar net jy gaan sien, jy gaan op baie keer per ongeluk net die hoekie uitlos. Dit beteken niks nie. Dis 'n fout. Ja, so die theta moet dan. Ek kan dit nie so pas nie. Maar antwoord te breek, nie te klaar.
En onthou net, al hierdie goeie stel net, as jou hoeke dieselfde is. So, dit moet theta en theta wees, so daai hoek moet daar wees. Anders, weet jy, dit is soos 'n X en 'n Y. Ok, het julle almal gesien die identiteit in hom, dan word hy 1 op cos kwadraat theta. Is daar 'n stap verder is dit okay? Nee, dis hy. Right, daarso is E. Daar moet 'n theta daar wees. Wil julle hom ook self probeer? Ok. Seker maar. Oh wow. Dis baie eenvoudig. Dink ek. Maar is die antwoord -1? As hy nie is nie, dan kyk jy. Nee, jy soek 'n enkele trigonometriese funksie. So 1 trignaampie. Laat ek net kyk wat is dit. Ja. 1 trignaampie moet daar wees. Okay, nee, dan is dit ek. Hoe ja, kyk. Wat is dit? Wat is die antwoord? Ja, ek wil dit. Ok, as julle na hierdie ene kyk, sien julle die eerste identiteit obvious, nê? Nee? 1 min cos kwadraat theta is sin kwadraat theta. Ok, almal sien hom. Onder is nie 'n identiteit nie. Sin kwadraat theta minus 1 is nie 'n identiteit nie. En luister vir my mooi, jy kan nie daai sin en daai sin uitkanselleer nie, want is 2 terme onder. Oh, wow. Okay. Maar hierdie ene, Brigitte, is amper 'n identiteit. Wat is fout met hom? Sy tekens, die funksie, die triegfunksie moet die minus hê, die 1 moet positief wees, maar dis mos maklik. So haal 'n minus uit, dan lyk hy so. En dan is 1 minus sin kwadraat theta, cos kwadraat theta. Okay, ek was En dan is my antwoord negatief tan kwadraat theta. Ek het steeds hier. Maar dis net so baie goed om aan te dink as mens dit doen. Want eintlik soos ek nie geweet of ek dit mag doen. Ja, maar sien jy gaan dit gewoon raak. Ek wil net gesien hoe laat lê die klok, hoeveel kan ons nog doen? Ok. Ons kan gou-gou F doen. Alright. Julle die grootste probleem by hierdie goed is jy doen goed wat jy eintlik weet jy nie mag doen. So maak seker, vra jouself af, is hierdie reg volgens die reël? En dan is dit nie nou se reëls nie, dis graad 8 en 9 se reëls. F is cos tot die mag 4 theta plus cos kwadraat theta maal sin kwadraat theta. Wie het 'n plan? Moet net kos kyk sin cos kwadraat theta maal met cos kwadraat theta. Wat? Soos moet net cos tot die mag 4 theta opbreek in 2 sodat hy cos kwadraat theta maal met cos kwadraat theta. Jy kan dit doen as jy wil. Menai? Baie mooi. Hoor wat sê Menai? Ek dink nadat jy jou stap gedoen het wat jy nou net gesê het, sou jy dit raak gesien en dat jy dit kan doen. Sy sê haal 'n cos kwadraat theta uit. Ja. Gemeenskaplik uit. OK. Dan lyk hy so. En wat sien jy? Identiteit. Hy's 1. OK. Luister gou hier. Na pouse gaan jy in die klas kom
En die handboek kan nie mooi tel nie. Die laaste oefening is oefening 7, ons het hom nou gedoen. Dan sê hulle is oefening 11. Okay? Jy kan begin met oefening 11 op bladsy 157. Dadelik as jy in die klas kom. Soveel as moontlik dat ons in die klas kan doen dat ek jou kan help as jy vashaak. Dis oefening 8, hulle het hom gemis. Na oefening 11 gaan ons weer na oefening 9 toe. So jy kan hom maar oefening 8 noem as jy graag wil. Doen jy dit nou weer?